Jaar van lag, van huil, van onsekerheid, van hartseer, van opwinding. 'N Tuimeltrein rondom Tali, Bommelatjie se jaar. Maar dis nou verby, in die verlede, vir altyd geskiedenis. Met hoop, geloof, vertroue en baie gebede, weet ek 2021 gaan 'n jaar van opwinding, gesondheid en hoop en glimlagte wees. Daarom is dit my voorreg, Shanay Oosthuizen, hoofdogter van 2021, om ons hoof, Juffrou Marita Kaap, ons beheerliggaam, elke leerder welkom te heet. Ons verwelkom in besonder ons graad eentjies. Ons weet julle gaan baie gelukkig wees by ons wennerskool. Ons is nie net die beste skool nie, maar het ook die beste en vriendelikste onderwysers. En al kan ek niemand vandag in vlees groet nie, sien ek nie die virtuele verwelkoming as 'n nadeel nie, maar eerder as 'n nuwe, opwindende manier van dinge doen. So as jy met jou koppie #wennerkoffie op die bank sit en kyk, weet die volgende: 2021 gaan 'n jaar van verandering, goeie uitdagings, opwinding en hoop herinneringe wees. Mag ons Hemelse Vader elkeen styf vashou, sodat ons 2020 se uitdagings finaal kan vaarwelroep en uitsien na 'n jaar waar ons groot geskiedenis gaan maak. Ek vir een staan klaar en gereed om dit 'n jaar van onthou te maak, want ons wil, dan kan ons en sal ons.